Alet, weet jy, ek het so rukkie terug 'n studie gelees wat sê dat daar actually meer Afrikaanse boeke verkoop as Engels in Suid-Afrika. Dit was my groot verrassing, maar dis 'n wonderlike verrassing. Ek probeer om nie aan 'n leser te dink nie, want dit maak my heeltemal, jy weet, dit sal my heeltemal skryfstilte gee. So ek skryf dit wat op my hart is. Waartoe dit daarna gaan? Nou ja, dis oop. Ja. My eerste boek het 9 maande gevat. Toe het ek nog nie geweet 'n mens is veronderstel om lank te vat nie. Die tweede boek het 3 jaar gevat. En die derde boek ook omtrent 2 jaar. So is min of meer 2 jaar. Ek het nie 'n roetine nie. Jy weet, ek skryf wanneer die gees my roer. So dan gaan daar verby dat ek glad nie skryf nie. En wanneer ek skryf, dan skryf ek tot ek uitgeskryf is. So ek het nie 'n spesifieke roetine nie. Ek gee nie regtig om waar ek skryf nie, maar dit moet stil wees. Weet, as ek gewelddadige tonele skryf, dan sal ek musiek gebruik. Maar andersins moet dit absoluut stil wees rondom my.